In Handelinge 4, vers 19 en 20 lees ons: Petrus en Johannes het die Joodse raadslede egter geantwoord en gesê: Of dit reg is voor God om eerder na julle te luister as na God, moet julle self oordeel, want ons kan nie swyg oor wat ons gesien en gehoor het nie. In die 83 vertaling staan daar: Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Getuienis is nie 'n plig wat ons opneem nie. Dit is nie 'n taak of 'n werk nie. Dit is 'n drang, 'n begeerte wat van binne uit ons opwel wanneer ons werklik gesien en gehoor het wie Jesus is. Die Joodse Raad gee 'n direkte bevel. Vers 18 lees: Hulle het die apostels toe teruggeroep en hulle beveel om hoegenaamd nie meer in die naam van Jesus te praat of onderrig te gee nie. Petrus en Johannes se reaksie is nie verset of protes uit beginsel nie, maar eerder 'n eenvoudige, eerlike verklaring, 'n getuienis as jy wil. Hulle kan nie anders nie. Dit is die verskil tussen wetlike gehoorsaamheid en innerlike noodsaak, innerlike beweging. Die twee apostels se getuienis is gegrond in eie ervaring, nie teorie nie. Wat ons gesien en gehoor het, sê hulle. Dit was nie 'n tweedehandse storie nie, niks wat op hoorsê gebeur het nie. Dink 'n bietjie terug aan jou eie mees onlangse ervaring, toe jy self iets van Jesus geleer of ervaar het, wat jou laat praat het, nie omdat jy moes nie, maar omdat jy nie kon swyg nie. Ek hoop ons almal het 'n paar sulke getuienisse. En dan vertel Lukas vir ons in Handelinge 4, vers 23 tot 31, van daardie gemeente se reaksie. In plaas van vrees, in plaas van vlug of wegkruip, bid die gemeente saam vir nog meer vrymoedigheid, nie vir veiligheid nie. Hulle behoefte om die goeie nuus van Jesus uit te dra en uit te leef, kon deur geen owerheid of mag onderdruk word nie. Luister ook na Eli, die jongste maar die wysste van Job se vriende, in Job 32 vers 17 tot 20. Hy sê: Ek wil ook 'n beurt hê om te praat. Ek wil ook sê wat ek weet. Ek het baie om te sê. My gees dwing my om te praat. Dit kook in my soos wanneer wyn nie klaar gegis het nie en selfs nuwe wynsakke wil laat oopbars. Ek moet praat. Ek moet my gemoed lig. Hier is wat ek vandag vir jou sal wil vra. Het jy 'n getuienis? En is jou getuienis 'n las wat jy moet dra? Of is dit soos Petrus en Johannes en Eli wat gesê het, my gees dwing my om te praat? En dan, wat sou verander as jy nie probeer om te moet getuig nie, maar eerder bid vir 'n dieper ontmoeting met Jesus self, waaruit die praat, die getuienis, spontaan sou volg? Kom ons bid saam. Here, my gebed vandag is dat U ons almal sal help om in ons ontmoetings met U hierdie ervarings te hê, dat ons ook sal wil getuig, sal wil praat. Gee ons nog groter vrymoedigheid om U lig in die wêreld uit te dra. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.